Lekker Riana Nel, Lekker TV. Dit is al die groot mense van Ruk en Rol kom kuier hierso by my. Maar ek het nog nooit van hierdie groep gehoor nie. Margaret's Daughter, and I love the name. Toe dog ek, ek gaan julle nou uitnooi hiernatoe. Julle is nie getroud nie, né? Nee. Glad nie. Nee, baie Broer en goed. suster. Nee. So waar ken julle mekaar vanaf? University days, actually. Ah, waar by Ja, RAU? by RAU. RAU. Ja. So dit is Amy. Ami. Ami. Afrikaanse AMI. Amy, ja. Ami, en dan het ons ook vir Etienne hierso. Etienne, ja. Ja, welkom. Baie Dankie. dankie, Bonnie. Okay. Lekker om hier te So wees. die naam van hierdie groep, né? Dadelik het ek gedink dis 'n movie of is 'n boek of so iets. Vertel ons so 'n bietjie meer. Tell us about the name. Wel, Bonnie, ek is actually Margaret's daughter. Okay. So tydjie terug toe ek en Etienne besluit het om saam musiek te begin maak, het ons 'n naam gesoek wat beide van ons kan verteenwoordig as 'n duo. En nie net ek wat die singer-songwriter is nie. Okay. So dis hoekom ons toe half meer met 'n folky naam opgekom het, Margaret's Daughter. Okay. Nou maar vertel my nou, voordat julle universiteit toe is, waar het julle skool gegaan? Ek kom van die Wesrand af, Roodepoort. Roodepoort Hoërskool. Ja. Okay, en waar was jy? Ek was in Wit Monument geweest, so ook die Wesrand. Ons Daai Monument, hulle het goeie rugby spelers. Daai hele Gauteng, hulle vat al daai spelers, dan speel hulle vir die Lions, jy weet. Monument. Jo. Ja, so ek moes maar leer gitaar speel. Maar you look like a hooker to me. Jy kan of 'n flank Nee, ek of 'n weet nie, agste man of so Yes, iets. ek weet nie, hoor. Ek is nogal rats geweest en ek was vinnig en ek het so 'n bietjie rugby gespeel, maar weet toe al die ouens begin groter word en ek bly dieselfde size, toe werk Maar ek nie regtig. skrimskakel is alright vir jou. Ja. Julle gaan nou 'n Afrikaanse liedjie vir ons doen op hierdie akoestiese gitare. Vertel my so 'n bietjie wie die liedjie geskryf en waaroor gaan dit? Ek het hom geskryf. Wat ons gewoonlik doen, is ek skryf die melodie en die woorde en dan kom ons bymekaar en dan doen ons die arrangement saam. So eintlik het ons albei dit maar geskryf. Ja, hierdie sangsnaam is Stille Oseaan. En dit gaan actually oor twee mense wat beklei en net raad op is en 'n uitweg soek. Ja. Hier is Margaret's Daughter Unplugged. One, two, three, four. Kyk, tap jy my siel voel, hoe jy my verniel skrik, want my asem gaan op raak. En hoor, hoe my hart klop kwyn in die son, en my glimlag verdwyn proe, hoe jy my bitter maak. So bind my vas of laat my gaan, maar moenie meer daai kettings in jou hande staan. Jy wik en weeg en my hare tap leeg, my alles vloei na 'n stille oseaan. Ek soek na anker hier wonder, meer ek kan verduur ontplof, want dit maak nie meer saak. Vergeet van 'n weer begin als hier is sonder sin, jy word my bitter smaak. So bind my vas of laat my gaan, maar moenie meer daai kettings in jou hande staan. Jy wik en weeg en my hare tap leeg, my alles vloei na 'n stille oseaan. Oh, yeah. Oseaan, oh, yeah. En hoeveel dan meer? Waarom kan ek dit nie beheer? En waar dan weer begin? Want ek het niks meer om te bring. My alles, Oh yeah, bind my vas of laat my gaan, maar moenie meer daai kettings in jou hande staan. Jy wik en weeg en my hare tap leeg, my alles. kettings in jou hande staan. Jy wik en weeg in my hare kapleer, my alles. Ja, stille oseaan. Welkom terug. Dit is Legendes Lekker TV. Ek is Bani en ek is binne in jou radio, né? Elke maandag tot Vrydag tussen 12 en 4 in die middag en dan ook op Sondagoggende van 10 uur. Luister julle daarom na my show Margaret's Daughter? Closet Classics saved radio in this Oh, do you country. enjoy it? Oh, I love it, man. Nou, dankie. Nou, watser musiek luister jy na toe jy nog op skool was en so aan? Wat het jy na geluister en ook wat jy nou na luister? Wel, ek hou van 'n groot variety, maar ek hou van al die singer-songwriter stuff, soos byvoorbeeld Sarah McLachlan, David Gray, al daai goed wat stories vertel, die actual musiek. Ja. Ja, en Etienne? Ek luister ook na 'n groot klomp verskeidenheid goeters. Met eerste ook baie singer-songwriters. Ben Howard is byvoorbeeld een van my favorites. Maar I grew up met hard rock musiek en actually back in the day ook, ek weet nie of ek dit mag sê nie, by 'n ander radiostasie het ons eerste metal band se demo nog gespeel. Maar ek praat nou van Wat was die band se naam? Ons naam was U-Train, dit was 'n stupid naam. Maar Ek het daai, is dit op CD gewees? Dit was op 'n DAT nog gewees. Ek het daai DAT ergens by die huis. Julle moet oppas, ek gaan hom speel, hè. Oh no, please. Ja. Nee, okay, dis baie lank terug. En vinyl is daar's mos nou 'n comeback, is almal koop nou weer vinyl en so aan. Het julle nog vinyl, maak julle, versamel julle vinyl? Nie ek nie, nee. My pa het altyd. Hy het nog al 'n paar interessante plate daar. Maar ek het nie 'n speler nie, so hulle vergaar maar net stof. En as dit nou by opname kom met julle in die ateljee en so aan, julle is meer akoesties en daai tipe van dinge, maar gaan daar baie aan in die ateljee met is dit alles, hoe kan ek sê, synthesizers en al daai tipe sequencers en goeie, sit julle dit ook in julle musiek of is dit maar net straight down the line rock and roll? O nee. Ons doen so klein bietjie, jy weet, vir 'n texture hier en daar of 'n, jy weet, 'n pad hier en daar, maar die bulk van dit is organic akoestiek musiek. Ja. Ons neem actually by my huis op. O, okay. Ek het 'n ateljee in my spaarkamer basies. En ja, dit is maar meestal gitaargedrewe en ons speel ook al die instrumente tussen die twee van ons wanneer ons opneem. Okay. Buiten vir 'n live drum kit wat ons met Andy Brits vir ons speel. So nou twee video's. Hierdie light in Can you imagine holding that Grammy? Ja. Wil julle 'n Grammy hê? Wel, natuurlijk. Ja, Wie sal nie wil nie? Ja. En hierdie ou, nee, dit is snaaks, want ek het vir hom, Wouter Kellerman, ek bel hom die ander dag. Hy sê, ja, jy wil my net interview omdat ek nou 'n Grammy gewen het. Maar dit nou, ewe skielik wil almal hom interview op die radiostasies en so aan. Maar briljant, hy speel daai in Engels mos 'n flute. En die ding met 'n fluitspeler, jy spoeg baie min. So dis die voordeel van 'n fluit, soos hulle sê, 'n fluit. Nou, daar's iemand ken hierdie julle het hom al gesien optree en so aan? Ek het hom al ontmoet ook, ja. Met my meisie bekend sy dogter actually, hulle is vriende. Ja, maar great musiek. Ek het al van hom gehoor voor dit ook. Ja, so 'n Grammy vir Suid-Afrika, amazing. Amazing. Dit is. For far too long, swallowing all your dirty talk. And I'm now trying to raise my game, find another aim. 'Cause when I think of you, I know we're wrong. I know we're wrong. And give me sunshine. Tired of this cold, cold place. Give me Flee this town and leave no trace behind. This time, whoa, no more rewind. Lights are fading as I speed away into the night. Still 100 miles to the closest town. And my heart is beating like a tribal drum. The sun must come, 'cause I've got so many shadows I'm running from. Oh, yeah. Give me sunshine, I'm tired of this cold, cold place. Give me sunshine, flee this town and leave no trace behind. This time, oh, no more rewind. The desert road is winding, but it takes me to the sea. And if I give up trying, it will be the end of me. It all might be out of sight, but I'm running, I'm running to the light. Give me sunshine, I'm tired of this cold, cold place. Give me sunshine, flee this town and leave no trace behind. This time, whoa, no more rewind. Yeah. Oh. Margaret's Daughter is hier so saam met my vandag en hulle het so 'n bietjie kom inloer. Daai liedjie wat julle in Engels vir my gesing het, nê. Nee, wie daai liedjie geskryf? Ek het. Ja. En waaroor handel dit? So die liedjie saam is No More Rewind en dit gaan oor die feit dat baie mense in 'n relationships is wat hulle nie gewoonlik en happy is nie en dat 'n mens actually net die keuses moet maak sodat jy uit die goedheid kan kom en nie daar stuck is vir ewig en mismoedig bly nie. Ja. En geniet jy om saam met haar te speel? Absoluut, ja, nee wat. Kyk, ons ken mekaar vir darm nou al baie lank, so daar is hierdie tipe van 'n dynamic wat ontwikkel oor jare. Ons vul mekaar baie maklik aan. Vir sy sou byvoorbeeld 'n song geskryf het en hom na my toe bring en dan dit werk baie keer net soos outomaties, het begin ons half vir die song en of ons dink in dieselfde rigting van waar 'n song moet gaan en so. So nee, definitief. So ons het al actually oor al die jare soos 'n baie unieke sound vir onsself gegenerate en ons beweeg net outomaties daarin. Ja. Ja. Nou vertel my so 'n bietjie van hierdie splinternuwe CD. Dit is instrumental, die hele CD. So baie min mense doen dit eintlik. Ek het nog nooit eintlik gehoor van mense wat 'n hele instrumental CD uitbring nie. Hoekom het julle besluit om dit te doen? Wel, so tydjie terug het ons actually die geleentheid gehad om musiek te gaan maak in Mexico. Toe gespeel ons daar by 'n international gitaarfees. Ja. En terwyl ons nou moet voorberei vir die fees, obviously dis baie gitaargedrewe musiek, het ons toe nou ook nuwe songs begin skryf sodat ons genoeg materiaal het. En ons het daar gespeel saam met, nou het ons praat van Grammy nominees en goed, ons moes actually uithaal en wys. So toe het ons nou van hierdie liedjies geskryf toe vir dit en ook voriges en ons het toe nou al hierdie collections, het ons besluit het is nou tyd om Bietjie op 'n CD te sit, want mense vra daarvoor. En die tipe musiek op hierdie CD, want ek is nou jammer, ek het dit nog nie gehoor nie, maar gaan dit nou in my kar sit en ek gaan luister as ek rondry, maar met hierdie road rage goed wat aan die gang is en hierdie toll gates en goed, dis seker lekker soothing musiek, né? Van dit. Daar's ons, kyk, ons is nog steeds 'n acoustic rock band. So dis acoustic rock instrumental musiek, jy weet. Daar is een of twee quiet liedjies, maar daar's een of twee lekker gitaarsongs. Dis nou net gewoonlik, weet, mens kry baie keer hierdie weet, solo gitaarspelers en dan is dit wilde hare en 'n overdrive gitaar en stuff. So dis nie dit nie. Ons melodie. Maar dit is ook nog steeds lekker gitaarmusiek. Dis eintlik al wat dit is. So op 'n Sondagmiddag as ek nou braai, dan sit ek julle CD aan of 'n Sondag as die son so afgaan. Nou lekker braai en so en 'n paar cocktails, as daai tipe van ding. Absoluut, ja. Lekker, man. En julle ouers, support julle ouers julle albei? Ja, baie. Margaret doen. Sy's daar. Geniet. Ek koop gaan kyk hulle baie na julle konserte en as jy nou optree en so, dan is seker lekker om jy kyk op en daar sit jou ouers daar, né, en jou familie. Dis lekker, né? Ja, my ma bel nog steeds. Ah, jou liedjies op die radio. Ja, lekker man. Okay, kom ons kyk na die volgende video. Dis Lekker TV. Geniet dit. Wat doen julle in julle spaartyd? Ons spaartyd en ons werk ook nog. Wat, julle day job? Ons het day jobs. Ja. Maar julle het mos grade, so julle Ja, maar ek doen actually niks daarmee nie. Nou, okay. Kom ons speel gou 'n game voordat julle nou tot sins sê en so aan. Margaret's Daughter, baie dankie dat julle kom inloer het. Ek waardeer dit baie. Okay, ons gaan eers met jou begin daar, Etienne. Kleur? Rooi. Hoekom? Want ek het rooi my hemp. Ek dink hy's 'n lion. Ami, kleur. Sorry. Blou. Blou. Is jy 'n blou bil? Nee. Okay. Sorry, okay, kar. Ford. Ford. Volkswagen. Vola, lekker vola. En dan TV show? Lekker TV. TV show? Ek dink ek moet dieselfde sê. Ja, julle weet het, né? 'n Movie. Usual Suspects. Shucks, ek het te veel. Oh, shucks, the Schuster. Nee. Your favorite movie? Gou, dink. Yes. Ja, nee, dis moeilik, né? Dis baie moeilik. Ons Kan ons terugkom hierna? Nee. Ag, wat? Jy kan daai movie sien. Shawshank Daar Redemption. sê, wow, what a movie. Okay, akteur of aktrise? Sorry. Akteur, aktrise? Jude Law. Okay. Kevin Spacey. Daar sê. En dan jou internasionale band. Sarah McLachlan. Kan dit 'n singer-songwriter ook wees? Ja, Ben Howard. Daar sê, en dan Suid-Afrikaanse band. Your favorite? Yes, like it. Afrikaanse band? Yes, okay, Prime Circle. Daar sê. Ek sal, weet jy, nee, ek sal sê Squeal, maar hulle bestaan nie meer nie. Ja, maar kan ek what a sê band. Squeal? Hulle het so 'n ander dag wat so jaar terug weer die original band bymekaar gekry en so. Okay, kos. Italian. Italian. Ja, Mediterranean. En kook julle al twee by die huis vir Ja, julleself? Oh, love lekker, it. okay. Love it. The Naked Chef, ek kan hom sien. Stad of Net met dorp, brille. julle favourite? Stad Kaap. Ja, die Kaapstad. Ja, sy. The Mountain. En dan land. Suid-Afrika. Ja, Daar sy. hou van Suid-Afrika. Okay, en dan jou grootste inspirasie. Life, eh? Okay. Life in general. Lovely. En Ja. joune? Die natuur, ek is mal oor die natuur. Life and nature. Dis nie te bad nie. En dan nog enetjie. Jou grootste vrees in die lewe. Slange. Slange. Ek hou niks van slange Hulle nie. byt nie. As jy hulle uitlos, doen, los hulle jou uit. Hulle doen. Huh? En wat is jou grootste vrees? Kan ek 'n bietjie diep wees? Om in 'n boks gedruk te word. Ooh, Ek haat dit. Ek like dit 'n nie. Actual box. Wel, 'n skoenboks. ek is nog nooit fisies in 'n boks gedruk nie, maar ek dink ek sal ook nie daarvan hou nie. Luister julle twee, het was lekker om julle te ontmoet. Good luck met die nuwe CD. Thanks, En waar kan die mense nou hierdie nuwe CD in die hande kry, né? Kan jy dit gaan aflaai iTunes? Yes, dit is op iTunes. Hulle kan 'n bestelling op ons webwerf ook plaas. Okay. Dit is by 'n paar aanlyn fisiese winkels ook, weet, soos vir Takealot en daai tipe winkels wat hulle ook kan CD's self bestel. Ja. So Margaret's Daughter Facebook, kan die mense gaan inloer waar julle optree en so aan. En wat is julle Twitter handle? Ons is nie At regtig. MD Band. O, okay. Ja. Maar hierdie pragtige foto Van julle serie. Waar dit lyk soos in die Kaap ergens. Waar was dit geneem? Houtbaai. Lyk soos 'n skildery. Ja, dit doen hy. Ek het hom so 'n baie bietjie gemodify Ja. in Photoshop, maar dis in Houtbaai. Ons was op toer gewees daar eendag en ek net hierdie toneel afgeneem. Okay. Luister, ek wil julle nou volgende jaar weer hier uitnooi, maar met 'n Grammy, nee, al twee van julle, hoor. Ek sal een slank maak uit. Dankie dat julle kom en loer het. Margaret's Daughter, yay! Baie dankie hoor. Bobby. Dankie dat Thanks. julle ook met julle gitaar hier aangekom het en 'n bietjie gespeel het vir ons. Baie Dis hy, geniet die res van die naweek.